Jan de Koning, besturende redakteur, ek is 365. Dankie Jan dat jy by ons aangesluit het. Jy's in Frankryk, jy volg die Springbokke. Jy het sopas teruggekom van die laaste perskonferensie af van die Springbokke voor môre se wedstryd. Wat is jou indruk oor die Springbokke se gevoel? Wat is die indruk oor Bongi Mbonambi? Wat is die indruk oor die spel daar môre, die weer, iets van alles so in 'n netedop as jy dit vir ons kan saamvat? Baie dankie dat jy my uitgenooi het om deel te wees van jou kanaal. Kom ons begin met die belangrike ding. Ek het vandag by die oefening, by die kapteinsoefening, iets bespeer wat ek hierdie week nog nie bespeer het nie. 'N nuwe gees, 'n nuwe energie saam met die spelers. Die minister van sport het daar opgedag met 'n klomp Suid-Afrikaners wat vlaggies het gesing. Dit was regtig lekker geweest. Dit was iets anders te geweest om te aanskou. Maar ek dink die hele Bongi Mbonambi sage, die feit dat dit nou oor is en dat hy onskuldig bewys is, is vir my baie belangrik. Ek dink dit het 'n rol gespeel daarin. Maar ek wil net dit byvoeg, Simon. Hierdie gespuis van Engeland, die Engelse Rugby Unie en ook die Engelse media, het definitief 'n agenda gedryf en dis klaaglik en dit is hulle moet vasgetrek in die bek geruk word en vasgetrek word. Want hulle hierdie klag wat sogenaamd teen Bongi gelê is, is nie iets wat hier verlede week gebeur het in die wedstryd nie. Dit het uitgekom, dis iets wat hy blykbaar sou gesê het in verlede jaar se toets in November. Maar omdat hulle dit agterkom, daar's nie bewyse vir hierdie toets, gooi hulle sommer daai ding in. En selfs nadat Wêreld Rugby 'n verklaring uitgestuur het gesê het daar is geen bewyse nie, besluit die Engelse Rugby Unie, hulle vind hom beskuldig aan rasisme sonder enige bewyse en hulle besluit sommer Wêreld Rugby is verkeerd. En hulle gee olie, hulle gooi olie op die vuur, hulle gooi petrol op die vuur van die Engelse media wat verskriklik bitterbek is. Daai gifpenne jy weet ek hulle vat sommer ons media aan, dan begin hulle kla, jy weet dan speel hulle die victims, jy weet. En jy's in gister met die span aankondiging. Toe sal die een Carnelli nog vir Jacques vra en vir Seef vra, wat dink hulle van die feit dat arme Tom Curry deur mense op sosiale media aangeval word. Maar hulle sê nie 'n woord oor die feit dat Kobus Reinig doodstrygemente gekry het nie. Jy weet, vir my is dit klaaglik dat hierdie ouens so kinderagtig te kere gaan en sonder bewyse vind hulle Bongi skuldig. En ek dink iets moet definitief van hulle genoem word. Ek dink Wêreld Rugby moet teen hulle optree, beide deur Tom Curry. En ek wil net dit byvoeg. Ek weet die ouens sê nou, o, Tom Curry het gesê wat hy dink hy hoor. Tom Curry het nie gesê wat hy dink hy hoor nie. Gaan luister mooi na wat hy en daai beter. Hy sê vir die skeiter, wat moet ek doen as iemand dit vir my sê? So hy het die saadjie geplant. Hy het nie gesê iemand het nou dit vir my gesê nie. Hy het gesê wat moet ek doen as iemand dit vir my sê. So hy het die saadjie geplant. Hy wou doelbewus die skeieregter beïnvloed. En dis en ek sê nou vir jou hulle moet optree teen Tom Curry. Hy's nie 'n victim nie. Bongi is die victim. Tom Curry is nie die victim nie. Kobus Reinig is die victim. Doodstrygemente in my boek is baie erger as 'n klomp idioote met wat agter 'n keyboard, hierdie keyboard warriors wat so sit en 'n naamlose keyboard warriors wat mense en spelers beskuldig. Ek weet sy het nou goed gespring gebak en hy het uitgepraat namens Tom Curry en hy het gesê mense moenie so optree nie. Hulle moet die spelers se families uitlos. Maar die niemand sê iets oor Kobus Reinig se familie wat doodstrygemente gekry het nie. En dit vir my is belangrik. Ek dink dit moet aangespreek word, nie die feit dat Tom Curry omdat hy is 'n valslike 'n beskuldigingssteem Bongi geleg het of die Rugby Unie, Engelse Rugby Unie valslik klagtes teen Bongi gebring het dat hulle daarmee kan wegkom nie. Ek dink World Rugby moet daaroor optree. Jy sê die kom na jou punt. Yes, ja, die gees met die bokke. Sê vir ons, hoe gaan dit daar? Ja, dis presies wat ek nou net wil gaan. Ek sê nou dat ek my eie bitterbek uitgespoel het by die oefening was dit regtig. Ek vandag iets bespeer wat regtig goed was vir my. Ek het jy weet, daar was 'n nuwe gees, 'n nuwe energie in die span, 'n nuwe lig. Jy weet, jy kon sommer sien die manne is vol energie.
En Muzan Dilistik, die hulpafrigter, het ons kom toespreek en vraag beantwoord en so aan. En hy het rarig, jy kon voel, jy weet, hulle voel selfvertrouwe. Ek denk, die wolk, die donkere wolk wat oor die span gehang het, het gelig. En hierdie span is nou reg om morgen een groot wedstrijd te speel. Ons praat oor die weer, ons het van die lug af, het ons ook oor die weer gepraat. Jy sê, die seisoen het baie verander. Het is natuurlijk een wisseling in seisoen Noord-Suid ook. En daar word reen voorspel vir morgen. Is die Springbokke gereed daarvoor? Simon, ja. Net vannacht weer, wat ons, soos jy sê, ons het van die lug af gepraat. Die eerste 5 weke of so, eerst was ons een paar weke in Toulon, toe een week in Bordeaux, toe een week in Parijs, en toe terug naar Toulon toe. So die eerste 5, 6 weke was het soos somer weer, was soos vakantie weer. Het ons rij op ferries op die see, en ons, dit is lekker, en jy voel lekker. En nou die laatste 2 weke in Parijs, en die seisoen skielik verander. Dit is koud, dit is nat, en dit is, ek wil, waar die temperature in die hoë 20s en laat 30s was die heel tyd. Skielik is het in die middel 10s, en weet, ek denk hier die hele week die hoogste was 16 gewees. Dis baie reen, daar skyn nou so 'n bietjie son hier buite. Ons is hier in so 'n klein gemeenskapie met die naam van Preuilly-Courcelles. Dit is 'n plek so 'n halfuur noord van Parys. Die bokke bly op 'n golflandgoed net buite die dorpie, die gemeenskap. So hulle is weg verwyder van al hierdie geraas en geroesmoes, en hulle het ons op 'n arm lengte gehou. Ek dink jy is doelbewus, maar ook vir 'n goeie rede. So hulle hou hulle persconferenties hier in die saal, dis die Joan of Arc saal, waar die bekende Franse singer ook al opgetree het. So jy weet, dis een van daai, dis 'n geskiedkundige plekkie, 'n pragtige plekkie. As ek eendag die Europese lotte wen, dan gaan ek definitief hier kom aftree, maar ek dink nie die Suid-Afrikaanse lotte het genoeg geld om vir my 'n plek hier te koop nie. Maar dis 'n pragtige plek. So maar dit is pragtig, jy weet, ons kuier terug te kom by die weer. Sorry, ek praat nou snert op oor ander dinge. Dit reën baie. So gister gereën, het vandag gereën. Stond kom se nou en dan bietjie deur, maar as 'n 60% kans dat dit môre tydens die wedstryd gaan reën, voor en tydens die wedstryd gaan reën. Dis wanneer daai bank, en ek weet ons het vroeër ook gepraat oor die 7-1 bank, en dit gaan belangrik wees, Simon. Ek dink ons moet besef, hierdie bank is gister by die span aankondiging persconferensie gevra oor die weer vir Jacques, en hy het gesê, jy weet, hulle kies 'n span van 23 wat hulle dink wat die wedstryd gaan wen, en ek weet hoekom hy dit sê, maar in die tweede helfte is daai bank, ons het gesien op Twickenham, toe stuur hy sommer al 7 voorspelers gelyktydig op. En nie baie spanne kan dit doen, is 'n waagstuk, twyfel, sonder twyfel. Maar weet ook, jy het een agterspeler wat beseer kry en jy sit met 'n probleem. Maar daai voorspelers gaan hulle roer. Jy weet, onthou net, ons het Dion Fourie wat na die bal kan jaag. Ons het Quagga Smit wat die bal kan jaag. Jasper Wiese kan die bal jaag. Hy's 'n sterk baldraer, maar hy kan ook na die bal toe speel. En dan die groot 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 kanonne, jy weet, ons kan RG Snyman en Jean Klein wat die pap gaan dik aanmaak voor. En natuurlik dan het ons daai voorry, jy weet, ons ek weet Dion Fourie is nou deel van die voorry en hy's 'n hakker, maar almal ken vir Dion Fourie. Hy speel sy rugby hy's nie 'n Melke Marks nie, maar hy speel baie goeie rugby en hy is by die afbreekpunte. En dan natuurlik ons twee stutte, Ox en Trevor, en ek dink in die tweede helfte as ons binne, ek wil sê, my versluit om te sê, is ons binne 10 punte van die All Blacks soos halftyd. As ons hulle te ver laat uitgaan soos in Auckland gedoen het, dat hulle binne 12 met 17 punte voor is, het ons moeilikheid. Maar as ons 10 punte of minder is teen halftyd, as selfs ons voor, maar as ons naby genoeg is, gaan dit soos Engeland verlede week, want daai Engeland was 15-6 voor. En ons het daai 10 punte gedruk. En onthou net, daar is nie bonuspunte vir 'n eindstryd of vir 'n halfeindstryd nie. Al wat jy moet doen is om met 1 punt te wen. Ons het die kwartfinale gewen met 1 punt. Ons het die halfeindstryd gewen met 1 punt. So al wat ons doen is om 1 punt meer te kry. Dis hoekom ek sê, as ons 10 punte of minder by die All Blacks is, binne die bereik afstand is van die All Blacks is, gaan daai bank 'n groot groot impak maak in die tweede helfte. Ek gaan jy nou terugvat na die artikel wat ons ook van gepraat het, net hierso van die lug af. Jy het artikel geskryf en jy het daarin gesê die All Blacks kan daai ene wen, of hierdie ene wen en 4-maal wêreldkampioen word.
Maar jy het sedertdien vir my ook gesê dat jy jou mening verander het en dat jy nou die lig gesien het en dat jy nou heeltemal eintlik die artikel sal wil heraanpas, maar jy gaan dit ook nie doen nie. So sê dit maar hier by ons en sê maar, spoel maar jou hart uit wat dit betref. Ja, Simon, ek het daai my voorskou gedoen gisterand. Omdat ons so baie reis, moet ou maar soms 'n bietjie vooruit skryf, maar voor hierdie perskonferensie ek my voorskou gedoen. En ek het met hy kop geskryf. Ek het omdat ek wat die heel week gesien en die bonkie ding was in die rondte en die wolke daar gehang en dit nie lekker gelyk nie. Weet jy, jy sien die ouens die perskonferensies en hulle antwoord nie jou vrae lekker nie en dinge lyk nie lekker nie. Het ek gesê die All Blacks gaan met 8 punte wen. En ek het bedoel toe ek het geskryf het. So ek gaan nie dit terugvat nie. Dis wat ek gevoel het toe ek die artikel geskryf het. Ek moet daarby staan. Maar wat ek vanoggend gesê het by die oefening, by die kapteinsoefening en wat ek na die perskonferensie gaan die lyftaal van die manne. En ons moet maar na die lyftaal kyk, jy weet, hulle gaan nie baie van die tyd en jy's ou Hans soos ek. Jy sien nie manne praat in klisees en hulle probeer so min moontlik weggee. Maar jy kan in die lyftaal sien en die lyftaal van my vandag gesê, daai wolk het gelig. Hierdie span is reg vir 'n groot stryd. Daarom gaan ek sê soos jy sê, ek gaan nou maar 'n nuwe voorspelling waag. Ek wil sê my verstout en sê die Springbokke kan met 21-15 wen. Daar sê, daar het jy uit die perd se plek uit Frankryk uit. Jan de Koning, besturende redakteur van Rugby 365. Jan, ons gaan jou laat gaan. Ek dink hulle gaan daar toesluit. Jy wil nie daar binne slaap nie. Jy wil môre op die stadion wees en jy wil weer vir ons beriggewing gee daan die ander kant. Baie dankie vir die tyd en die geleentheid wat jy gemaak het. Maak die meeste nog daarvan van daardie Wêreldbeker oomblik. Ons hou almal styf duim vas vir die Springbokke hierdie kant. Dit was 'n voorreg geweest om jou hier te gehad het. Ek groet jou en ons gesels weer 'n volgende keer.